Goed, graad 9 is hier is my opvolgvideo op my gecombineerde voorbeeld wat ek gedoen het oor debiteure in die kontant ontvangsjoernaal, debiteurjoernaal en die debiteur afslagjoernaal. Ek het daar die joernale vir julle hierso ingetrek. Skies die kontant ontvangsjoernaal is so skyns, maar ek wil hom daarom net so klein bietjie groter probeer kry het. Maar ek wil graag hê julle moet die hele algemene grootboek op een slag kan sien, sodat julle kan sien hoe werk die dubbel inskrywing. Soos ek dit oorboek. Goed, en dan hier is die debiteurjoernaal en die debiteurafslagjoernaal dan nou ook daar. Goed, nou ek wil net begin deur vir julle net weer te verfris met hoe die algemene grootboek funksioneer en werk en dalk 'n moontlike manier hoe jy aan dit kan dink om makliker te bepaal wat se rekening moet gedebiteer word en wat moet gekrediet word. Goed, nou ek sê altyd vir my leerders dink van bank af. Nou, bank is 'n bate en bates word meer aan die debietkant en minder aan die kredietkant. Goed, nou die debietkant, met ander woorde, die goeders wat jou geld meer maak in jou bank is as jy geld ontvang. En vir daardie rede is die debietkant van bank my ontvangste kant en die kredietkant van bank is my betaalkant. Goed, nou met ander woorde, nou moet jy nie gaan dink dat die hele algemene grootboek se kredietkant is jou betaalkant nie. Jy moet aan dit so gaan dink dat as ek betaal het aan die kredietkant van bank, om my dubbel inskrywing te laat funksioneer, met ander woorde, vir elke debiet is daar krediet en vir elke krediet is daar debiet, né? As ek die geld wat ek betaal het, hier gaan krediet het in bank, dan moet ek die rekening, die uitgawe of die bate waarvoor ek geld betaal het, dan met ander woorde hier gaan debiet. So dis wat die inskrywing daar sou wees. So as jy kan bepaal wat jy met bank moet doen, dan weet jy wat om met die uitgawe rekening te doen. OK? So as ek betaal in die kredietkant van bank, as jy dink aan skryfbehoeftes, ek het skryfbehoeftes aangekoop, wat ek vir dit betaal, ek het betaal vir dit in die kredietkant van bank en ek moes dit daar gaan debiet het. Enige een van jou uitgawes gaan dan 'n debiet wees. Jy kan ook so dit gebruik om uit te vind wat om te onthou dat uitgawes die debiet saldo's byvoorbeeld. Goed. Nou as ons kyk na die debietkant van bank wat nou die ontvangste kant is, waarvoor ontvang ek geld? Vir inkomste. Ek kry geld en ontvang ek dit aan die debietkant van bank. So met ander woorde, as ek het ontvang in die debietkant van bank, wat moet ek met die inkomste rekening gaan doen? Die teenoorgestelde. Al jou inkomste rekeninge gaan dus dan gekrediet word. Verkope, huurinkomste, kommissie inkomste, rente inkomste, wat ook al inkomste dit is, moet dan gekrediet word omrede jy geld ontvang het aan die debietkant van bank. Goed, so daarop kan jy dan nou onthou dat die kredietkant van inkomste is waar sy saldo is. Goed, nou dit is met kontant transaksies. Maar nou het jy hierdie jaar begin leer van debiteure. Goed, nou debiteure is mense wat nou by jou gekoop het, maar jou nie nou betaal het nie. So jy skryf 'n skuldlysie, 'n you owe me lysie, skryf jy nou op. Nou dieselfde manier, as dit bank sou gewees het, as jy hierso bank gehad het, het jy geld ontvang in die debietkant van bank en dan het jy verkope gaan krediet. OK, dis 'n kontant transaksie. Ek het nou geld ontvang en dit was vir verkope gewees. So gebeur daar verkope hierso. OK? Hierso sal jy dan nou skryf, ek gaan nou vir julle 'n bietjie beter verduidelik met die deurlopende voorbeeld wat ek nou gaan doen. Maar so sal jy nou hierso skryf, daai debiteure skuld jou dit vir verkope. En jy sal dan nou hierso verkope ook gaan krediet. So jy gaan 10 teen 1 altyd 2 krediete hier in verkope hê. Een wat kontant transaksies was, want jy verkoop nie dalk net alles altyd op skuld nie. Somtyds verkoop jy iets vir kontant, soos makro. Partykeer koop jy kontant, partykeer koop jy daarso op die rekening. Goed, so met ander woorde, hierso het ons nou geld ontvang en dit was 'n verkope. En hier het ons nie geld ontvang nie, maar ons het dit hier in ons debiteure kontrole geskryf en ons het dit dan nou daarso ook nog steeds gaan krediet en verkope. So in die krediet transaksie van 'n verkope, né? Vervang debiteure kontrole net jou bankrekening
soos wat, dit daar so, in stede van om in bank te debiet, dit gaan debiet jy daar daal en debiet jy controle. Goed, nou net so om bykie deurlopend te wees, wanneer word jou debiteure minder? Wanneer hulle jou betaal, of as hulle goeders vir jou terugstuur, dan skuld hulle jou nie meer die geld nie. Goed, so as ek nou gaan sommer groen gebruik hier, as ek geld van my debiteure ontvang, dan ontvang ek aan watse kant van bank? Aan die debiet kant van bank. Wat moet dan met debiteure gebeur? Ek gaan krediet my debiteure. Hoekom? Want hulle skuld my nou minder geld. Hulle skuld my nie meer die geld wat hulle my reeds betaal het nie. So, tot dan, wanneer jy geld ontvang in die debietkant van bank, moet die ander rekening vir wat jy dit ontvang het, gekrediet word. Met ander woorde, in hierdie geval, was het debiteure wat jou dan betaal het. Goed, en dan heel laastens, ons het ons nou daar so gehad, dat daar so het die debiteure jou betaal, en dan is daar die geval wat hulle vir ons goedertjies terugstuur. Nou, jy moet dit aan die teenoorgestelde kant gaan skryf van die saldo van debiteure. Jy moet dit aan die minder kant gaan skryf van debiteure. Want hierdie mense het vir die goed teruggestuur. Jy moet dit gaan aftrek en die manier ons aftrek in die algemene grootboek is om dit aan die teenoorgestelde kant van die saldo te gaan skryf aan die minder kant van debiteure. Met ander woorde, daai bedrag van die goeders wat hulle vir jou teruggestuur het, die verkoopprys van dit, gaan jy hierso gaan krediet en jy gaan 'n debiet in debiteure afslag. Nie in verkope direk nie. Jy wil geneig wees om het direct by verkope te gaan aftrek, maar dit is nie hoe dit werk nie. Jy moet apart rekenskap gee vir jou debiteure afslag. In die einde van die financiële jaar sal ons hierdie twee rekeninge aan mekaar afskryf, maar dit is eers volgende jaar se werk. Goed, vir nou moet jy weet, as iemand iets teruggestuur het, is het afslag wat jy vir hulle gee, met ander woorde jy trek dit af van hulle skuld af, en dit is dan debiteure afslag. Goed, nou terug by ons voorbeeldkie. Ek het hierso net vir ons 'n paar saldoekies uitgedink, sodat ons rekening 'n bietjie sin maak. Goed, nou hierso het ons debiteure kontrole van R12,000. Nou, debiteure kontrole het 'n debiet saldo, bank het 'n debiet saldo en handelsvoorraad het 'n debiet saldo. Goed, nou ek gaan sommer begin om my debiteure joernaal oor te boek. Nou, ons het twee kolommetjies hierso, en dit gaan net daai twee kolomme wees wat ons dan nou gaan oorboek. Daar is nie soos 'n diverse in 'n debiteure joernaal nie. So, ons gaan hierso verkope gaan oorboek. En soos ek gesê het nou net voordat ek hierdie voorbeeld begin het, normaalweg sal ons die geld van verkope ontvang het in die debietkant van bank en dan sal ons verkope gekrediet het. Maar omrede dit op debiet is, of op krediet is althans, gaan ek dit aan die debietkant van debiteure kontrole skryf en ek skryf hierso dat ek die inligting in my DJ kry en dit was verkope gewees. Goed? En alle kolomtotale is ons altyd op die laaste dag van die maand en my het 31 daggies. Goed. Nou toe kom hierso gedebiet en ek het 'n debiet inskrywing. Ek moet vir daardie bedrag 'n krediet inskrywing maak en ek gaan dit dan aan die kredietkant van verkope skryf. Kry hierdie inligting in my debiteure joernaal en hierso skryf ek debiteure kontrole. Goed, weer eens wil ek net noem dat die beskrywing wat hierso in die besonderhede kom is die ander rekening waar jy hierdie bedrag dan, as jy hom hier gekrediet het, waar het jy hom gaan debiet in debiteure kontrole? Kom ons gaan kyk in debiteure kontrole, jyp, daar is hy, aan die debietkant. As ek hom hier gedebiet het, waar het ek hom dan gekrediet? In verkope, kom ons gaan kyk, in verkope, ja, hierso staan hy aan die kredietkant. So dit is ons kruisverwysing vir ons kontrarekeninge van die algemene grootboek vir elke debiet staan aan die krediet. Goed, so nou gaan ek sommer gaan kyk, sien, ek het hierso B3 geskryf en 'n N1. Nou, dis waar ek hier kom met 'n B en 'n N onder die verkope kolommetjie in die debiteure joernaal. Omrede ek dit in twee rekeninge gaan inskryf en wat ek verwysing moet gee. Goed, hierdie goeders is verkoop. Hierdie is bedrag van die koste van daai verkope wat ons uit ons handelsvoorraad het betaal. Hierdie is die bedrag wat ons op die oomblik in ons store het. Ok, nadat ons hierdie goeders verkoop het, is soveel van dit weg. Stem jy saam dat dit is nie meer verder daar nie, daai bedrag is nie meer in ons handelsvoorraad nie.
ek sien net nou al daar 'n probleempie. Ek gaan net hierdie bedrag van handelsvoorraad verander na 19,000, bloot net vir die feit dat die hoeveelheid handelsvoorraad wat hierso ook afgetrek word is nogals groot. Goed, so met ander woorde, daai bedragie het ek dan nou hierso 4073,33. Ek het altyd so gemaak en gesê die debietkant van handelsvoorraad is my stoorhuisie. Goed. En dit is die voorraad wat ek het. Dit is die voorraad agter in my stoor. OK? As ek iets verkoop, dan haal ek dit uit my stoorhuisie uit en ek moet dit aan die teenoorgestelde kant skryf as my saldo. Goed, so ek wil net daai weer wegvat. Goed. Right, so daarso het ek dan nou hierso die inligting gekry met debiteure joernaal. Hier skryf ek dit was koste van verkope. Onthou handelsvoorraad en koste van verkope is maatjies. Dis 'n klomp totaal, so dis op die laaste dag van die maand gedoen. Ek gaan dan nou daai selfde bedrag aan die debietkant van koste van verkope gaan skryf om my kontra transaksie hierso volledig te maak dat vir elke debiet is daar 'n krediet. En hierso gaan ek skryf dat hy gekrediet is dan in handelsvoorraad. Jy skryf nooit die rekening waarin jy nou skryf, soos ek skryf nou in koste van verkoop, ek skryf nooit hier dan koste van verkoop nie. Dit maak nie sin nie. Ek moet hier gaan skryf wat is die ander rekening wat hierdie bedrag ingeskryf is in handelsvoorraad. Goed, ek het hierdie ek het hierdie bedragie dan nou geskryf in B4 en in N2. So ek gaan skryf nou daarso B4 en 2 daarso. En nou kan ek sien dat al twee hierdie kolomme is nou oorgeboek suksesvol. Goed, my volgende enetjie is hierso dan nou die debiteure afslagjoernaal en ons het hierdie R600 se kolom totaal en daar is R66,67. Weerens hulle al twee te bene en so daai bedrag gaan in twee kolommetjies gaan en daai bedrag gaan ook in twee kolommetjies gaan. Goed. Nou wat gebeur met jou debiteure afslagjoernaal? Dis debiteure wat vir jou goeder terugstuur. So eerstens skuld hulle jou nie meer daai geld nie. Tweedens het die goeder teruggekom. So met ander woorde, jy moet daai geldjies terugsit in jou handelsvoorraad omrede daai goeder nou terug in jou huisie inkom. OK. Gaan nou vir jou dit wys. So ek gaan nou gaan Ek gaan hierdie R600 dan nou in die kredietkant van debiteure kontrole gaan skryf. Hoekom? Want kredietkant van debiteure kontrole maak my debiteure minder en my debiteure word meer aan die debietkant. Goed, so ek skryf hom in die kredietkant. Ek gaan trek dit af van hoeveel hulle my skuld. Ek skryf hierdie dis my debiteure afslag joernaal en hier skryf ek dis debiteure afslag. Goed, weer in sy kolom totaal op die laaste dag van die maand. En hierso skryf ek debiteure afslag R600 debiteure afslag joernaal en hier gaan ek nou weer skryf dat ek het in debiteure kontrole geskryf het. Goed, dis dan hoe dit dan daar lyk en hier gaan ek dan nou skryf ek het dit in N3 geskryf en ook in B3. So ek gaan nou hierso gaan. Ek skryf in B3 en N3. So daai kolommetjies nou klaar oorgeboek. Goed, nou weer eens kom ons dink aan ons stoorhuisie hierso. Onthou, dis ons stoorhuisie. Die goedertjies was verkoop gewees, toe haal ons dit uit die stoorhuisie uit. OK? Nou kom hierdie goeders wat ons nou terug, wat die mense terugstuur, moet nou terugkom in ons stoor, want ons het dit nou nie meer verkoop nie, dis nou terug. Ons kan dit weer verkoop aan iemand anders as dit nou dalk nie beskadig was of wat ook al nie. Goed, ons verskeie redes kom die mense nou terugstuur. Maar hierso sit ek dan nou daai bedrag van R66,67 en dis my debiteure afslag joernaal. So hierdie is 'n undo oorboeking. Ons undo die verkope eintlik. Goed, en ek skryf hierso weer koste van verkope. En aan die kredietkant van koste van verkope gaan ek daai selfde bedrag hier daar skryf, DAJ en dis handelsvoorraad. Goed, dit het ek dan nou in B4 geskryf. En in N2. Goed, nou bring dit my by my laaste joernaal en dit is my kontant ontvangs joernaal.
By jou kontant ontvangs stuurnaal hou ek altyd daarvan om met bankkolom te begin. Goed, nou, omdat dit my kontant ontvangs stuurnaal is, moet ek dit aan die ontvangste kant van bank skryf. Onthou, die debietkant van bank is my pluskant en daar is my, so hierdie is my ontvangste kant en daar is my betaalkant, né? Met ander woorde, ek gaan nou daai kolom totaal van R11,250 gaan ek hierso skryf aan die debietkant van bank, want dis my totale ontvangstes. Goed, en dit was dan nou geskryf in B5. Maar hierdie bedrag is met ander woorde nou ingeskryf en hy is hierso groot totaal gedebiet. Onthou, elke liewe een van hierdie bedragies wat in die ander kolomme plaasvind, was gedebiet in bank in hierdie groot totaal wat ek nou eenmalig gedebiet het. Vir elke debiet is daar 'n krediet, beteken nie noodwendig dat dit 1 tot 1 hoeveelheid inskrywings is nie. Ek kan byvoorbeeld iewers R10,000 gaan debiet en op 5 verskillende plekke R2,000 gaan krediet. Dan is daai krediete, daai 5 krediete van R2,000 elk, is saam ook R10,000. So met ander woorde, daar is nog steeds R10,000 gedebiet en R10,000 krediet. En dit is die geval wat dan nou hier gebeur met bank. Ek gaan die groot totaal in bank, wat ek ontvang het vir die maand, gaan debiet en alles anders waarvoor ek geld ontvang het, namelijk hierdie, daai rekeningkie daar, daai enetjie daar, en daai transaksie daar, gaan ek dan nou gaan krediet. En as ek hierdie rooi gehighlighte bedragies gaan saamtel, dan gaan ek weer by hierdie bedrag uitkom hier. Goed. Goed, jy sal nou hier oplet, dat daar is nou net 1 en 1 B daar so en 'n N daar. Dis omdat hulle ander been van hulle dubbel inskrywing is bank. So dis bank en daai N van verkope. Dis bank en debiteerde kontrole. Dis bank en lopende huurinkomste. Goed. Onthou koste van verkope, sy sien het ek nie nou gehighlight nie. Dis uniek aan homself. OK? Want koste van verkope is eintlik net ons optekening van die handelsvoorraad wat uit ons stoor uit gegaan het. So handelsvoorraad en koste van verkope is sy eie maatjies en dis hoekom hy sy eie BNN het. Goed, ek het dan nou verkope hierso wat in N1 was, het ek dan nou daar ingeskryf in N1. Dan gaan ek eers nou debiteerde kontrole doen. Ek gaan ook hierso skryf dat ek in die debietkant van bank ontvang het. In my KOJ het ek hierdie inligting gekry. En ek het geldjies ontvang van R2,250. Goed, en ek het dit dan nou in B3 geskryf en ek maak het hier dan nou daar. Dan het ek 'n transaksie hierso in die diverse R1,200 hier inkomste en dit het gebeur op die 12de. So ek gaan nou by hier inkomste, net so 'n bietjie opskryf, by hier inkomste gaan ek dan nou daai R1,200 gaan krediet hier, kry die inligting in my KOJ, waar is dit gedebiet? Dis dan in die bank gedebiet. En dit was gewees op die 12de Mei. As ek dan nou hierdie bedrag gaan optel wat ek in rooi geskryf het, dan gee dit weer vir my, en jy kan dit nou gaan toets, daai debiet daar. So vir elke debiet was daar dan nou 'n krediet gewees. So daai was in N4. Kan julle sien ek skryf die nommertjies by hierdie folio nommertjies sodat ek kan sien dit is oorgeboek. Nou kan ek sien al wat nog nie nommertjies het nie, is hierdie koste van verkope wat daarso is. En wat gebeur het met die koste van verkope? Ek hanteer hom presies soos wat ek die koste van verkope hanteer het van die debiteerde joernaal. Hierso weer en skryf ek koste van verkope. En dit is dan die koste van verkope van my kontant verkope en dis R5,166.67. Daar dieselfde bedrag moet ek dan nou in die debietkant van koste van verkope gaan skryf R5,166.67. Kry hierdie inligting my kontant ontvangstuurnaal, want dit was my kontant ontvangstuurnaal se verkope. En ek het dit dan nou geskryf in B4 en in N2. En nou is al my BNN en al my joernale het dan nou hulle nommertjies by. Met ander woorde, ek het alles hier ingeskryf wat hier ingeskryf moet word. Nou kan ek gaan en ek kan net hierdie rekeninge gaan balanseer. So ek gaan dit nou gou-gou 'n bietjie doen sonder om jou kommentaar te lewer, maar jy kan net oplet hoe ek nou weer
die saldering doen. As jy sukkel om sulke dubbel inskrywingsrekeninge te saldeer, gaan kyk gerus by videootjies op waar ek verduidelik hoe eenvoudige saldering voorbeeldjies ook op my YouTube channel. Goed, dit bring my by die einde van my videokie vir die algemene grootboek oorboeking van die debiteure. Kyk uit vir my videokie wat gaan oor die oorboeking na die hulp grootboeke, met ander woorde die debiteure grootboek en die krediteure grootboek. Ek gaan daai twee kies sommer saam doen. So kyk uit vir dit en ook al my krediteure videokies.